Ons het 'n groot opgewondenheid oor hierdie reeks wat ons mee besig is en ons wil vanaand met julle ietsie deel. Daar's etlike plekke in die skrif waar daar twee goed is op verskillende plekke wat op een of ander manier met mekaar praat. En ons wil vanaand die eerste een wil ons graag met julle deel en dit gaan oor 2 dae en 2 dae. 2 dae en 2 dae. Daar's twee keer in die skrif wat ons sien dat Yeshua 2 dae wag of 2 dae vertoef voordat iets gebeur. Ja, die eerste een is by die Samaritaanse vrou in Johannes 4, waar sy met Yeshua ontmoet by die fontein. En hom sien as die Messias, ja. En dan, wat doen sy? En terughardloop na haar dorp toe en die mense vertel en sê, ek het hom ontmoet, ek het hom ontmoet. En die mense nooi hom toe nou om 2 dae om te bly en hy vertoef 2 dae. Hy vertoef, die skrif maak het so duidelik, hy vertoef 2 dae by 'n Samaritaanse vrou. Nou onthou net, dat die Samaritaanse vrou word deur die Jode, ek praat van die algemene woord Jode, word nie gesien as een van hulle nie. Dis eintlik soos ons, die nie-Jode. Maar dan sien ons 'n ander tyd, waar hulle hom laat weet, jou vriend is baie siek, jy moet kom. En dit sê dat Jesus, Yeshua, het 2 dae gewag, terwyl sy vriend besig is om dood te gaan. En daar sterf Lazarus. En nadat hy gesterf is, gaan Yeshua na hom toe. Ja, en hy kom 2 dae later daar aan. En hulle sê vir hom, dis te laat. Hy is reeds begrawe. Hy is in die graf. En? Ja, en toe sê Yeshua vir hulle, gaan maak hom los. Maak oop die graf, rol weg die steen. Ja. En toe hy uitkom, toe sê hy, maak hom los, want hy is toegedraai in doodsklere. Waarvan praat ons nou? Baie belangrike ding. Die skrif sê baie duidelik dat vir die Here, vir Elohim, is 1 dag soos 1000 jaar en 1000 jaar soos 1 dag. So as ons praat van 2 dae, praat ons van 2000 jaar, en van 2 dae, praat ons weer van 2000 jaar. Ja, so, wie is die Samaritaanse vrou? Wie verteenwoordig sy? Ons, wat nou die goeie nuus ontvang het. Al vir 2000 jaar. Ja. Van Yeshua weg is, terug na sy vader toe, is 2000 jaar verby, wat hy vertoef. Ons hoor die boodskap, sy Heilige Gees is met ons. Maar die Jode is verblind in hierdie tyd. Ja, hoekom? Vir ons ontwil. Ja. En nou is daar iets besig om te gebeur. Die Jode kom tans in hulle duisende tot bekering. So, die tweede 2000 jaar wat hy kom na die graf toe en vir hulle sê, maak oop die graf, maak hom los. So, ons wil hê, jy moet net gaan kou aan die gedagte. 2000 jaar is verby vir ons, en nou is daar 'n tyd, na die 2000 jaar, wat die Jode nou gesê word, word wakker, kom uit die graf uit, dis tyd vir julle om te leef.